Goeiemiddag, ek is Rohan en dis Annika saam met my. En ons kyk 'n bietjie na 'n klomp Bybelvragies, dinge wat interessant is oor die Bybel. Ons gaan dit kort probeer hou in kort videogreepies. En dit kan 'n bietjie raserig raak hier in die agtergrond, want hier is nog 'n klomp ander boeties en sissies hier rond. Maar die eerste vraagie wat ons gehad het, gaan Annika vir ons hierso lees. En ons gaan 'n bietjie kyk in die Bybel uit wat sê die Bybel. En ons gaan probeer kort hou, sodat julle nog voorstel wil kyk later. Oké, Annika, so sê vir ons, wat het jy daar so? Wat is die verskil tussen al die name wat die Jode het? Israeliete, Jode en al die ander name. Wat moet ons die Israeliete of die Jode of... So noem. Ja. Goed, oké, die Bybel gebruik 'n paar name vir die mense wat ons ken as Jode. Nou, jy sien 'n paar van dit deur die Bybel. Jy sien, daar's 'n boek wat Paulus geskryf het aan die Hebreërs. So dit is die een ding wat ons aan dink. Hebreërs, wat is 'n Hebreër? Ons weet van Israel, die Israeliete. En ons wonder ook, wat is 'n Jood? Waar kom dit vandaan? En hoe pas die goed nou anders by mekaar? So, as ons die Bybel kyk so vinnig, nou wat ons hierso het, ons het 'n Bybel. Kom baie handig te pas as jy 'n Bybel wil bestudeer. En dit is die King James Bybel, die authorized version. Ons sal 'n bietjie later aanraak oor hoekom ons hom gebruik. En dan is ook hier so 'n boek. Lekker groot dik boek. Die Strong's Concordance. Nou, hier is die Strong's Exhaustive Concordance of the Bible. Jy kry hom verskillende groottes en soorte en alles. So 'n tipe boek is ook baie handig om die Bybel mee te bestudeer, want hy gee vir jou die woorde waar oral in die Bybel verskyn, en dan kan jy kyk wat het beteken en bietjie ondersoek. Baie belangrik om te kyk hoe dit gebruik word in ander plekke in die Bybel, om bietjie te verstaan van wat is die bedoeling agter die woord. So hierdie is die Strong's Concordance. Nou die eerste woord wat ons nou wil kyk, want ons is nou nuuskierig om te sien wat gaan aan, is hierdie Hebreërs. Maar kom ons kyk gou eers. Ons weet die Bybelse storie verloop. Dit het begin by Genesis. God het die mens gemaak. En toe beloof hy aan die vrou dat haar saad, wat die Here Jesus is, sal kom en hy sal die duiwel die duiwel verbrysel en sy mag dan nou breek. En dit is eers 'n profesie van die Messias. So die hele verhaal van die Bybel gaan oor daai Messias, daai spesiale persoon, die gesalfde, die Here Jesus. Nou, God het toe nou gesien almal het die wêreldse goeders begin dien, wêreldse goed gevolg, en hy sien toe een man raak, en ons lees van die man in Genesis 12. Nou in Genesis 12, vers 1 tot 3, praat God met hierdie man. En hierdie spesifieke man is baie bekend. Sy naam is Abraham. Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee, and I will make thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse him that curseth thee, and in thee shall all families of the earth be blessed. So hierso kom belofte eerstens na Abraham toe as 'n persoon. Abraham het 'n snaakse naam wat hulle noem op 'n stadium. Jy lees daarvan in Genesis 14 vers 13. Genesis 14 vers 13, en dan gaan ek jou vra om daar 'n bietjie op te soek. Okay. Genesis 14 vers 13 sê daarso, And there came one that had escaped, and told Abram the Hebrew, for he dwelt in the plain of Mamre the Amorite, brother of Eshcol, en dan gaan hy so aan. Op ander plekke in Kreet ook, hy noem Abraham 'n Hebreër, Abram the Hebrew. So hier is die eerste keer dat ons nou agterkom, Abraham word iets genoem. Hy is 'n Hebrew. Nou wat beteken Hebrew? Nou as jy kyk in jou Strong's Concordance, soek vir die woord Hebrew. So hy is alfabeties gerangskik. So hier is nou die I, so dit is 'n H sal daar wees. Genesis hier, 14. Ja, so Genesis 14 verse 13 says, escaped, and told Abram the Hebrew. Sien nou, sy afgekort, die H is afgekort van Hebrew, van daai woord. Selfs met hierdie ook, dan keer jy so afkorting het, is dit daai woord wat daar gebruik.
Nou dan Genesis 39 vers 14 praat hy, he hath brought in a Hebrew unto us, en so gaan aan. Maar nou gee hierdie nommertjie vir jou, wat is daai nommertjie? 5, 6... 5680. Ja, 5680, 5680. Nou wat jy het, is hierdie Strong's Concordance het Hebreëse woorde en het Griekse woorde. En hy het vir elkeen in die Ou Testament en Nuwe Testament 'n nommer gegee. En as hy H is, dit die Hebreëus, dit G is, dit Grieks. En die nommertjie hierso is, oor die Ou Testament gaan dit die Hebreëse woord wees. En die woord wat jy gaan soek is daai nommertjie. So elke woord, hy het die stamwoorde gevat, die root words, en dan het hy vir elkeen 'n nommer geassosieer. En dan oral gaan aandui waar in die Bybel dit voorkom. So nou wil ons gaan kyk, wat beteken daai woord Hebrew? Dan gaan ons vir 5680. Nou hier agter, krap jy nou rond, en dan sien jy hierso is Hebrew and Chaldee Dictionary. En as jy verder al gaan, kry jy Greek Dictionary of the New Testament. So wat jy met ons gebruik? Die Engelse? Nee, die Hebrew and Chaldee. Ja, ons moet die Engels hê, maar ons eers kyk na die Hebreëus, ons wil kyk wat die woord is. Nou ons kan nou nie hierdie fancy Hebrew miskien lees nie, maar nou moet ons gaan soek. Nou kyk ons na die nommertjie. So wat is die nommer wat ons soek? 5, 5680. 5680. Nou soek ons vir 5680. Okay. Goed, 5680 is waar. Okay, so wat sê daarso? Daar gee die Hebreëse woord. Dit sê Ivri. Daar gee die wat is die woord? Die transliterasie daarvan, hoe hy foneties geskryf sou word, is daar so Ivri. En in die ene sê hy patronage from 5677. So hy kom van 5677 af, so hy kom van Hebreer af. Hebreer, nou maar hierso sê hy by 5680, dit beteken Hebrew, Hebreet. As hy kom na 56, wat sê nou? 77, sê daar nou weer Hebreer, the same as 5676, Hebreer, the name of two patriarchs, dus 'n naam van iemand. 5676, sê vir jou weer, dit kom van 'n area, en dit beteken oor, across. Nou gaan jy verder, en jy gaan nou terug elke keer, na sy stam toe, jy werk nou terug na die stamwoord toe. Hier kom ons by die stamwoord waar het nou oorspronklik vanaf kom. En daar staan avar. Avar. And it's a primitive root. En nou gaan hy vir ons begin verduidelik wat beteken die woord in sy mees eenvoudigste vorm. En dit is 5674 en hy sê vir ons dit beteken to cross over. To cross over. Yeah, to cross over. Used very widely of any transition. En dan gaan hy so aan. En dan gaan jy allerlei verskillende maniere hoe dit nou gebruik word in die Bybel. Dit basies beteken om oor te gaan. So, die kern van my woord is om oor te gaan, om te beweeg, om te trek, om oor te gaan oor 'n rivier, oor te gaan oor 'n area. So, Abraham is basies genoem iemand wat oorgaan. En dit was 'n naam vir hom, hoekom? Want hy het begin swerf. Hy het begin rondbeweeg. Hy het nou uitgetrek uit hy land uit en nou trek hy rond en nou sê hy ons, jy bring hierdie swerwer hier na ons toe. So dit hom so afgepraat. Dit is hy is 'n ou swerwer. En dit het sy naam geword. So dis waar Hebrew vanaf kom. Dat is die swerfnaam. En so het hulle die naam gehou vir lank, want hulle was swerwers. Hulle is heeltyd rondgegaan. Hulle het nie na eie land gehad vir lank nie. En toe gaan Egipte toe, ons ken die storie, hulle is daar in Egipte, en toe het God hulle nou uitgebring. Maar op 'n stadium van die geveg, voor hulle Egipte toe is, wat nou gebeur het, God het vir Abraham gehad, hy het vir Abraham die belofte gegee, en toe gee hy vir hom die belofte in Isak, en in Isak gee hy die belofte ook aan Jakob, en so gaan die belofte van die Messias nou weer aan. En ons weet dat die 12 seuns van Jakob is nou terug na Egipte toe, en daar in Egipte het hulle nou vir daai tyd wel gebly, hulle is toe uitgebring, en hulle was dan nou die kinders van Jakob, so partykeer sal jy sien dat hulle verwys word as die kinders van Jakob, seuns van Jakob en so aan. Maar nou kom ons by Israel. Waar kom die woord Israel vandaan?
En as jy gaan kyk na Israel, en jy gaan soek die woord Israel nou op in hierdie groot, magtige boek van ons, nou die heel eerste keer wat Israel verskyn is waar? In Genesis 32 vers 28. Genesis 32 vers 28, Genesis 32 vers 28. En in daai versie sê hy, nou dit is toe die engel van die Heer gestoei het met Jakob, en hy het hom toe geslaan daar op die heup, en hy sê toe vir my volgende, and he said, thy name shall be called no more Jacob, but Israel. For as a prince hast thou power with God and with men, and has prevailed. En hier sê vir my, jy gaan nie meer Jakob genoem word nie, Jakob word genoem, Jakob beteken om onder te stel, iemand ander mense onderstel, en is 'n planter, en Israel beteken dan nou hierso, wat hy hier verduidelik vir ons, Israel, is wat hy, Israel in Hebreeus, sê, for as a prince has thou power with God. So hier sê, jy gaan nou gevat word, en jy gaan nou geplaas word as 'n prins, wat jy gaan heers saam met God. En jy gaan mag hê saam met God, en met mense. En dit is toe nou die naam wat God vir Jakob gee, maar hulle het nog nie regtig veel verwys na Israel altyd nie. Maar toe begin die name gebruik kom, wat hulle begin praat van die kinders van Israel. Kinders van Israel, en dis Jakob se kinders. So hulle trek toe daar in Egipte in, hulle trek uit Egipte uit, en elke keer praat hulle van die kinders van Israel, want daar was nie 'n nasie nie, dit was net die kinders van Israel. En toe hulle nou uitgetrek het, en hulle gaan toe nou in die beloofde land in, het hulle nou hierdie naam so saamgedra, en hulle het toe later bekend geword as Israel. En so het hulle aangegaan, die koninkryk het opgegaan, en toe word die koninkryke verdeel. In 2 Kronieke 10, sien jy, dat Salomo se seun, toe baie dwaase ding doen, Rehoboam, en hy luister nie na die ou manne nie, hy besluit toe nie, hy is slim, nou hy gaan kwaai wees en sterk wees, en as jy 2 Kronieke 10 lees, die hele hoofstuk al 19 verse, sien jy hoe die volk dan nou verdeel, in Israel, wat nou die noordelike deel was, noordelike koninkryk, en Juda, wat die onderste koninkryk is, en dan het hulle nou ook van hulle stamme opgedeel. En dan sê in vers 19, and Israel rebelled against the house of David unto this day. En toe het hulle nou daar verdeel. En laaster is hulle toe nou weggevoer uit die land uit, die Assiriërs gekom, die Babyloniërs gekom, hulle weggevoer, en het weer teruggekom, en in Juda, die plek van Judea, was maar die belangrikste plek gewees. Jerusalem was daar, die hoofstad was daar, almal het gekyk na Jerusalem, die tempel was veronderstel om daar te wees, maar hy is vernietig, maar dis die area wat van almal belangrik was. Teruggekom, God hulle teruggebring, en Juda het toe nou weer opgestaan as die leidende, heersende party. En so het hulle hom aangaan, en die naam Juda het toe nou vastgesteek, en dis waar jy nou kry 'n Jew, 'n Jood. En daar sit jy nou met Jode vandag, ons noem hulle Jode, meer as ons hulle Israelies noem, ons sê baie keer die Jode bly in Israel. Maar hulle praat Hebreeus, so ons gebruik eintlik al drie daai name. Maar so het dit nou gebeur dat na al die jare, hulle is toe weer versprei oor die hele wêreld, die verspreiding, die diaspora noem dit. En toe hulle nou terugkom in die jaar 1948, Mei 14 stig hulle na hulle eie staat, en hulle debatteer 'n bietjie oor wat hulle die stad, die land moet noem, die staat moet noem. En daar kies hulle 'n interessante naam. Hulle kies toe die ou tradisionele ou naam Israel. En dit het ook maar te doen met die feit dat God gesê dit is wat hulle naam gaan wees. As jy kyk in Jesaja, is daar baie profeseë, selfs in ander dele van die Bybel, ander profeseë ook. Maar die hele tyd praat hy oor die eindtye, en in die eindtye praat hy die hele tyd van Israel as die naam wat gebruik word. Ek wil net een plekkie verwys hierna, en dit is Jesaja 60 vers 14, waar hy praat, en hy sê, en dit is nou in die eindtyd, dit is die tyd wanneer die Here Jesus gaan kom regeer.
And hy sê, the sons also of them that afflicted thee shall come bending unto thee, and all they that despise thee shall bow themselves down at the soles of thy feet, and they shall call thee the city of the Lord, the Zion of the Holy One of Israel. En selfs daar gebruik die naam Israel. En die naam Israel is vasgelê in wat God vir hulle bedoel het in die toekoms. En dat hulle gaan heers saam met Christus, wanneer die Here Jesus kom regeer vir 1000 jaar hier op die aarde, in 'n persoon, soos ek en sy hier sit, so gaan hy hier sit, en hy gaan heers en regeer. So is daai naam vasgelê. En die regte naam vandag, ons praat van Israel, Israeliete, nie eintlik Israeliete nie, maar Israelies, terwyl die Hebreëse woord wat hulle gebruik om homself te beskryf is soos Israelie of Israeliet. En is interessant, dit is maar hoe dit alles inpas. So ek hoop dit maak sin. Ja, dankie, nou verstaan ek baie beter. As daar enige ander vrae is wat die mense wat hierna kyk graag wil beantwoord hê, wat ons kan bespreek, stuur vir ons vragies in en dan sal ons 'n bietjie dit so bespreek. Ja, dankie. En kyk uit vir ons volgende video. Hoop daar gaan nog vir julle wees. Ja. Dankie vir my assistent. Dankie, bye.